Goeienaand julle, welkom terug aan al die stouters. Ek weet nie of ons moet bly wees om nog hier te wees of nie, maar terwyl ons nog hier is, gaan ons die beste van dit maak. Kom ons maak ons oogies toe. Dankie, liewe Heer, vir hierdie mense wat 'n uur van hulle dag afstaan om by u voete te kom sit. Ek weet, u hart klop chocolates vir hierdie kinders van u wat honger is vir die woord. Here, breek die woord vir ons oop, dat ons nog 'n bietjie skatte daar kan sien. Skatte van in die hemel en van hier op die aarde. En dankie vir al die liefde. Amen. Goed, so ek gaan nou vir julle iets speel, maar ek gaan nie vir julle die video wys nie, julle gaan net luister. Chanel, jy moet ook luister, dan hoor ons wie kan regraai wat dit is. As jy die nuwe praat. Dit is goed. Is 'n leeu wat asemhaal. Jy moet lees daar so. Ek het die video gesien, so ek gaan nie antwoord nie. Okay, party sê dis 'n leeu, party sê dis 'n seekoei. Een oom het vanoggend gesê is 'n traktor, né? Nee? Ja. Of 'n masjien. Vir 'n noster. Okay. Maak nou julle oogies toe en luister weer. Ja, je vraagt je het pas. Okay. Dis op 'n berg of iets en ek nou ons vind wat daai. Jy hoor die van Nee, dit is daar. Iemand dit is gesê van 'n sta. So 'n dier is reg. Okay. Nou wil ek gou vir julle nog enetjie speel. Maar hierdie keer moet julle ook julle ore toemaak. Ag, julle oogies toemaak. Okay. As dit en 'n donderweef. die mense wat naby genoeg was, kon die donder weer hoor, né? Goed. So, ons het in die week die graad 10s op 'n 2 dag 1 nag uitstappie gevat na die natuur toe. En die tema was ervaar God met jou sintuie. Okay? Goed wat rekenaars en AI en oorfone en televisie van jou af wegvat. Okay, want meestal gebruik jy partykeer net een sintuie of net 2 sintuie. Want wanneer laas het jy jou oë toegemaak en net jou ore gebruik? Dis nogal 'n humbling experience, nee. So, die wat gesê het, dit was 'n leeu, mannetjie, wat besig was om sy vleis vir die dag te eet. Ja, hy borskie almal af. Kry. Dis sy bors. Ja, dat is mooi. Chanel, is dit jou mannetjie? Goed. Sjambes het awesome met ook sy het gehardloop vir 'n stuk tyd. Ja, want ons 2 girls daar binne wat sy stuk steak wou gaan. Okay, so ons het hulle na die Leeu en Tuur Sanctuary daar by Ubuntu gevat en na die Butterfly Farm toe gevat. En ons het in die aand wat daar niks is, ek kan niks hoor behalwe die leeu's nie, het ons 'n vuur aangesteek. So op 'n stadium met hulle oogies toegemaak en net die vuur se geknetter gehoor. En daar was geen selfoonsein nie, né? Op die ou ende het ons vir hulle gesê toe ons na huis toe gekom het, ek ons maak gou 'n kringetjie en nou hulle is nog skamer as julle om te bid. Okay? So ons het gesê elkeen kan 1 of 2 woordjies sê wat vir hom uitgestaan het die naweek. Meeste van die voorry rugby ouens het gesê die kos was amazing, want ons het ongelooflik baie gekry om te eet. Enetjie het gesê dankbaarheid. Die ander enetjie het gesê die vuur, nee, want ons het vir hulle gesê, onthou julle, ons het nou die aand gesê, wat is 'n vuur wat nie hitte gee nie?
So die vuur het ons gewys as die Heilige Gees. Die Heilige Gees het mos soos 4 tonge op die mense afgekom en Jesus het gesê ons moet die lig vir die wêreld wees. So net soos vir die vuur die lig vir ons pad is, Jesus, is die Heilige Gees in ons die hitte, die liefde wat ons vir die mense moet uitstraal. Okay? En al die ander het gesê, die stilte was vir hulle die lekkerste. Hulle het nooit besef in wat se geraas hulle lewe nie. Dit was vir hulle 'n amazing experience. En ons het so ook om die vuur vir hulle partykeer gevra, okay, imagine nou jy was blind en jy kon nou nie vandag gesien het. Imagine jy was doof en jy kon nou nie vandag gehoor het. Want mense aanvaar so maklik dat al jou sintuie moet werk, né? Ons is nie gekonfronteer met mense wat baie probleme het nie. Ons dink dis vanselfsprekend dat jou sintuie werk. So, onthou julle toe ons met Openbaring begin het Johannes gesê hy gaan nou vir ons goed wys wat hy in die hemel gesien het. Né? Gesien het. En dit lyk soos, hy kan dit nie beskryf nie want daar is nie sulke goed hier op die aarde. Hy kom terug en sê dit lyk soos dit klink soos dit voel soos dit. Hy gebruik sy sintuie van goed wat hy op die aarde beleef het om vir ons te probeer beskryf wat hy daar in die hemel gesien het. Dis hoekom dit partykeer so skerry is, want dit wat Damien vir my gaan verduidelik is nie noodwendig wat ek in my kop gaan sien, nee. Goed, so ek wil hê julle met die hele res van Openbaring moet julle onthou. Dis goed wat iemand gesien het en hy gaan verduidelik wat hy dink hy het gesien. Okay. Dit maak dit net bietjie makliker. So ons gaan begin, onthou julle nou hoofstuk 1, 2 en 3 het gegaan oor die 7 gemeentes. Met ander woorde, dit is die goed wat hier op die aarde was. Nou is ons klaar met dit. Hoofstuk 4 begin nou met wie is God? Wie's in beheer? Waar bly God? In die hemel, né? So daar staan. Hierna het ek Johannes in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is. En die stem soos die geluid van 'n trompet, sien jy dat daar is die woord soos? Hy hoor 'n stem wat klink soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het gesê, kom op hierheen en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Met ander woorde, as jy daar aan die linkerkant kyk by Openbaring 1 vers 1, né? Dan, of 4 vers 1, dan sê hy, dieselfde stemmetjie wat gepraat het in Openbaring 1 vers 10 ook met hom gepraat. So as ek nou so vinnig terugblaai en ek sê vir julle wat staan by 1 vers 10, dan staan daar, op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer en ek het agter my so hard soos die geluid van 'n trompet 'n stem hoor sê, skryf op wat ek jou sê. Onthou julle? Goed, so van nou af sal julle sien, elke nou en dan verwys hy of terug na iets wat in die eerste 3 hoofstukke gebeur het, of hy verwys na iets wat later in Openbaring gebeur. So ons gaan nou baie heen en weer spin. Net hierdie, sorry, as hy so in vergelyk het met die vorige versie, hoekom sê hy wat die eerste keer met my gepraat het? Hy die eerste keer toe hy die visioen gekry het. So hy bedoel nie in die konteks. Nee. So hierso kan jy nou gaan sien, daar in daai middelste kolommetjie staan daar 4 vers 1. Jy kan by Esegiel 1 vers 1 gaan leer oor wie die stem was. Jy kan by Openbaring 1 vers 10 gaan kyk, dit het ons nou gedoen. Jy kan by Openbaring 11 vers 2 gaan loer, wie is die stem? Kom ons doen dit sommer net, dat julle nou julle Bybels bietjie begin neerkyk. 11 vers 12 sê, hulle hoor toe 'n harde stem uit die hemel vir hulle sê, kom op hierheen. Sien julle in Openbaring 11, gaan ons weer 'n stukkie hoor van iemand wat genooi word hemel toe om te kom kyk. So as julle nou nie kop hou nie, gaan julle nie weet, is ons nou in die hemel,
Of is ons nou op die aarde besig? Okay? As jy in die hemel besig is en hy vertel vir jou van 4 perde, kan jy nou nie 4 aardse mense aan daai perde gaan kop. En as jy op die aarde besig is met iets, moet jy nie iets uit die hemel uit daaraan gaan koppel. Besef waar jy is, dan maak jy goed sin. En gebruik jou Bybel, jy hoef nie te dink nie, lees nie. Die volgende plekkie sê hy kan ons kyk by 19 vers 11. 19 vers 11 sê, toe het ek gesien, die hemel is oop. Daar was 'n wit perd. Sy ruiter word die getroue en betroubare genoem. Met regverdigheid oordeel hy en voer hy oorlog. Sien julle al die huis en goed is met hoofletters? So dan weet ons dis Jesus wat op die wit perd is. En waar is hy? In die hemel. Julle gaan nou sien, in Openbaring 4 gaan ons ook van 'n ou op 'n wit perd praat. Hy is op die aarde. En dis nie Jesus nie. Dis die Antichrist. Okay, die ou wat hom kom voordoen, asof hy Jesus is. So as jy nie weet, is jy nou besig om te sien wat in die hemel aangaan, wat op die aarde aangaan, dan dink jy altyd die wit perde is dieselfde ding. Verstaan jy? Hoekom moet jy weet waar jy is? Dis soos 'n sepie of 'n series wat spring tussen mense se huise. Jy moet net stories, ja. Hulle volg nie noodwendig op mekaar nie. Nou vertel hy jou 'n stukkie van hierdie ou, dan spring hy en vertel jou 'n stukkie van die. Dan spring hy weer terug en hy sê jou, wie was daai ou se ma? Nou sê hy jou, wie's daai ou se kleinkind? So weet net waar jy is. As jy nie seker is nie, dan check jy gou daai middelste baan. Okay. Jy kan selfs daarvan lees in Matteus 3 vers 16. So Matteus 3 vers 16 so opskrif is die doop van Jesus. Vers 16 sê, Jesus is toe gedoop en het dadelik daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant hom oopgegaan en hy het die gees van God soos 'n duif sien neerdal en op hom gekom. Met ander woorde, dis iets wat uit die hemel uitgebeur het. Dis nie 'n duif wat hier op die aarde gevlieg het en nou praat hy nie. Dis iets goddeliks wat gebeur. Okay. So nou moet julle mooi onthou, is ons besig op die aarde of in die hemel? Goed, so kom ons gaan lees ver. Vers 2. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien, daar staan 'n troon in die hemel en op die troon sit daar iemand. Goed, so, iemand is weer met 'n hoofletter geskryf. Ons gaan moet mooi kyk wie's die iemand. Okay. Die iemand se voorkoms was soos opaal en karnieul. As jy wil gaan Google, kan jy maar net sê opaal het amper 'n skynsel soos 'n diamant. Dis 'n wit, deurskynende, dis so diamantrige kleur. En karnieul is so rooi oranjerige kleur, soos 'n vuur se vlam partykeer. So dis nou wat hy sien. Hy kom in die hemel, hy sien 'n troon, daar sit iemand op die troon. Hy sien nie die gesig of iets van die persoon. Hy sien sy voorkoms soos, want hy leer ons nou verduidelik, soos wat? 'n diamant wat rooi en oranje skyn. Okay? As julle nou bietjie gaan kyk, vers 2 sê hulle ons kan in Jesaja 1 vers 6 ook gaan lees. So gaan doen julle self gaan check bietjie wat staan op daai plek. Mense wat God in 'n visioen gesien het gesê dit blink so jy kan nie kyk nie. Moses wat bietjie van hom gesien verbygaan het, moes sy kop vir 'n week lank toemaak met 'n sluier want dit so geskyn die Israeliete was bang om vir hom te kyk. Okay. Goed. Sy voorkoms was soos opaal en karnieul. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. So in die eerste plek sien ons daar's 'n reënboog.
En die tweede plek, die kleur van die reënboog was smarag. Nou dis so seegroenerige, as jy dit gaan naslaan, so seegroenerige kleur. Hoekom sou daar 'n reënboog in die hemel wees? Dis die belofte wat ek ontvang het. Die belofte van Noag, né? Met ander woorde, God het nou gesê, ek is die God van Abraham, Isak, Jakob, Noag. Hy connect die Ou Testament met dit wat in die hemel aangaan. Maar is dit nie ook soos 'n verwysing vir iets wat hy al gesien het nie? 'n Reënboog is mos soos skakering van lig in die lig. Ja. So dat hy nie 'n ander woord of 'n ander beskrywing gehad het vir wat hy gesien het. Ja. Hy sê hierdie keer nie, daar is iets soos 'n reënboog. Sien jy? Hy sê daar is 'n reënboog. Kyk, hy weet wat dit is. God wys vir hom wat dit is. Maar daar kan julle ook lekker gaan onderlees hieronder van wat hy op die troon sit. Kyk. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone. So 24 is syfers wat julle nog baie gaan hoor. Okay? En op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hy sê nie soos trone nie, en hy sê ook nie soos ouderlinge nie. Met ander woorde, daar staan goed wat hy herken. Dit lyk soos trone. En 'n ouderling was 'n mens. Okay? Daar sit goed wat daar sit mense op daai troon. Hulle het wit klere aangetree. Op hulle voorkoppe was daar goue krone. Hy hoef nie te wonder wat dit is nie. Hy sien, hulle het krone op hulle kop. Daar het weerligstrale, dreunings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 fakkels helder gebrand. As jy nou wonder wat is die 7 fakkels, hier sê hy vir jou. Dit is die 7 geeste van God. Goed, so vir vandag gaan ons net tot daar lees. Kom ons kry hierdie bietjie onder beheer. So hy het nie gesê soos donderweer en soos weerlig nie. Hy herken hierdie goed. Elke keer as jy sien as hy twyfel, hy weet nie wat dit is en sê, iets was sien soos, iets gehoor soos. So stel jou oogies bietjie in vir daai soos woord. Jy sal sien partykeer kom dit in een stuk sommer 7 keer voor. Hy weet glad nie wat hy daar beleef. OK. So kyk nou julle eerste papiertjie wat ek uitgedeel het. Die natuurverskynsels. Ek het sommer net 'n paar so 3 plekkies waar jy nog van daai tipe verskynsels in die Bybel kan lees gaan optrek. Soos die reënboog sal julle sien, die Noag stukkie is daar. En die reënboog is altyd in die Bybel 'n teken van God se getrou, sy genade en sy verbond, dat hy sy belofte hou. As jy kans het, gaan lees bietjie oor Noag, né? Ek het altyd toe ek kleiner was gedink, sê nou maar ek is nie 'n geloof. My brein was baie crazy toe ek klein was. Ek het baie vrae vir my pa gevra, my pa moes bond staan met my. Ek het hom gesê, sê nou maar die Here sê nou vir Noag, okay, ek gee jou nou 'n teken in die hemel, om te sê, ek gaan nooit weer so baie water stuur nie. Daar is 'n reënboog, dis nou die teken. Toe sê ek vir hom, as ek nou nie 'n gelowige is nie, sou ek nou vir jou gesê het, man, die reënboog was in Enninkouse daar. Nou kom God net en sê, okay, die reënboog gaan nou die teken wees. Van nou af as jy die reënboog sien, onthou, ek gaan nie weer so baie water stuur. Kyk my pa maar net so, né? Totdat ek oud genoeg was en dit gaan soek het, gaan lees, daar was nooit 'n reënboog tot toe nie, want daar was nooit so baie water nie. Gaan lees bietjie, dis die eerste keer wat ons hoor, laat water uit die lug uitval. Voor dit maak die Here die aarde nat van onder af. Selfs in die tuin van Eden, het die goed van onder af nat geword. Spruite en goed het geborrel om die gras te laat groei. Gaan lees jou skepingsverhaal. Toe Noag begin het, toe dit begin reën het in Noag, kom ons blaai gesoente. Want ek sien julle kyk my met sulke oogies aan. Is dit nie ook hoekom niemand glo het nie, want dan was Ja, niemand het geglo, dit gaan so daar gaan so baie water kom. Dis Genesis 9, vers 13 rond. Dis op bladsy 28.
Eintlik 27. Waar begin die water? Nog een terug. Nog een terug. Okay, gaan na bladsy 23, hoofstuk 7. Daar by vers 1 het die, of by vers 1 het die Here vir Noag gesê, hy en sy gesin moet in die ark ingaan, toe klim die diere in. Hy het vir hom gesê, vers 4, oor 7 dae sal dit 40 dae en 40 nagte laat reën. Okay? Julle gaan sien, as julle bietjie daaronder kyk, waar kom die woord reën vandaan? Gaan Google bietjie, waar staan die eerste keer die woord reën in die Bybel? Dan sien julle kom hier na toe. Okay? Noag was 600 jaar oud, hulle het in die ark ingegaan. Okay, vers 10. Op die 7de dag het die vloedwaters oor die aarde gekom. Presies op die 17de dag van die 2de maand van die 600ste jaar van Noag het die fonteine van die groot waters oopgebreek. Die vensters van die hemel is oopgebreek sodat daar stortreën op die aarde geval het. 40 dae en 40 nagte lank. Kyk daar by die stortreën 7 vers 12. Staan daar 7 vers 4 kan ons gaan lees. Al wat hy nou verwys is die eerste keer wat die woord reën daar staan. Sien julle? Daar's geen ander verwysing voor dit van reën. So voor dit, as jy nou bietjie daarby, kom ons is nou naby genoeg aan die skepping. Laai bietjie na die skepping toe terug. Kyk gou wie kan eers die stuk kry waar die water gekom het. Dat sê God het die gelaag om op die water onder in die gelaag kyk en water oor. Ja, maar ons soek die plant. Okay, hierby kom ons lees van vers 11 af. Vers 10, God het die droëgrond aarde genoem, en die waters wat by mekaar gekom het hy see genoem. En God het gesien dis goed. Vers 11. Toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voorkom, groen plante wat saad gee en vrugtebome op die aarde, wat elkeen na sy aard vrugte dra en waarvan die saad in sy vrug is. So het dit gebeur. Die aarde het groen plante laat uitsprei, wat elkeen na sy aard saad gee, en bome wat vrugte dra met die saad daarin, elkeen na sy aard. God het gesien is goed, en dit het aand en môre geword. So as jy nou na vers 12 gaan kyk, 1 vers 12, dan kan jy ook gaan lees van dit, by 1 vers 4, kijk, dit was dag en nacht, en by hoofstuk, by vers 11 kan ons gaan lees, kom ons kyk gou. Het julle geweet daar's 2 skepingsverhale? So daai is die eerste skepingsverhaal, né? Blaai bietjie verder. Die hoofstuk 2 sê die mense in die tuin. Die tuin, nee. Is dit in die hemel gewees, of was dit hier op? Ja, die op die aarde. Daar waar Jerusalem rond vandag. Maar hoe sien ons dit nie? Want hy het gesê, soos die engele gaan het behoor. Hy het dit net weggesteek. Ja, ons gaan dit weer sien. Weggevat van uit dit weggeneem. Ons gaan dit weer sien. Ek soek nou net die stuk van die reën vir julle, laat ons gou daarop gaan kyk. Daar's Adam stout en Eva is stout. Ons kyk vers 10. 2 vers 10 sê Tannie Jolandi. Om die tuin na te maak. Okay, so kom ons begin sommer by 2 vers 9 gaan lees. Die Here God het verder allerlei bome, mooi om na te kyk en lekker om van te eet uit die grond laat uitsprei.
ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van alle kennis. Daar het 'n rivier in Eden ontspring om die tuin nat te maak, en van daar af het hy verdeel in nog 4 dele. Hier is die 4 name van daai riviere. Zamarie, jy het nou gevra. Die eerste rivier is die Pison of die Pison, en dit loop rondom die hele Gawilla, waar daar goud is. So sien julle waar lê al die goud? Die goud van daardie land is suiwer. Daar is ook balsam en onyx. Dit is ook goed wat hulle vir medisyne gebruik. Die tweede rivier is die Gihon, en dit loop rondom die hele kus. Kus was ook 'n dorp, dis nou nie die strand. Okay? Kus is 'n dorp. Dis waar die Kusiete bly. Die derde is die Tigris. Jy kan vandag nog sien waar is die Tigris. Hy bestaan nog. Wat oos van Assirië verbyloop. En die vierde een is die Eufraat. Die Eufraat rivier kan jy ook vandag nog kyk. Kan die ander twee of nie? Die ander twee het verdroog, ons weet nie rarig waar hulle is. Maar daai 2 riviere, julle gaan sien, in Openbaring gaan die Here sê, wanneer hy weer kom, is wanneer daai Eufraat rivier opdroog. En hy word al kleiner en kleiner en kleiner. Okay. So julle kan lekker bietjie hier gaan rond. Het julle nou gesien hoe hy die bome nat gemaak? Van die riviere wat ontspring het. Ons lees nooit van reën in die Bybel, voor Noag se storie. Ek het dit tog nooit genoteer. So daar kan nie 'n reënboog gewees het as daar nie vog en natheid uit die lug nie. So die reënboog was die eerste keer gesien na Noag se ark. Dit was God se teken en ons sien hom vandag nog. En waar het ons hom nou gesien? In die hemel. Ja. Sien jy hoe maklik kan iemand jou van die pad afvat met 'n weird vraag? Ek was klein toe ek daai vraag gevra het in my badpunt het gekyk, want niemand het vir hulle gesê, gaan kyk in jou Bybel. Kyk, dit was nou heeltemal van die pad af, maar kom ons gaan terug. Goed, weerlig. Okay, so hoe voel jy as jy 'n reënboog sien, Annika? Lekker, fuzzy. Ja, nee, 'n goeie gevoel. Okay, hoe voel jy as jy weerlig sien? Dus wel lekker weer. As okay, maar wat se feeling kry as jy weerlig sien? Sy kry vrees, okay, opgewonde, okay, wat nog? My ma het ons grootgemaak en gesê, dis die engele wat foto's neem. Engele wat foto's neem, daai flashlight, okay? Goed, so julle gaan sien, oral wanneer God ietsie van weerlig. Ek het vir julle gesê, ons kan bietjie by Exodus 19 gaan lees. Blaai gou gesien toe julle het julle merkie mos daar ingesit. Hierdie was toe Moses nou op die berg moes gaan om daai 2 tablette met die 10 wette te kry. Tot dan het hulle tablets gehad. Ja, tablets. God written tablets. Okay. Exodus 19 vers 16. Met dagbreek die 3de dag was daar donderslae, weerligte en 'n donker wolk op die berg. Daar was ook 'n sterk, helder klank van 'n ramshoring. Hoor julle weer die ramshoring en die trompet en die donderweer en goed? Die hele volk in die kamp het gebewe. So hulle het ook soos Christie gevoel oor hierdie goed, dit het hulle bang gemaak. Okay. Julle kan bietjie verder daar gaan lees, maar daar by vers 18 ook, die hele Sinaï berg het begin rook, dat die Here in vuur daarin afkom. Hoe kleur het ons gesê, was hy om sy troon? Daai rooi en oranje kleur, né? Die rook het opgetrek soos die rook van 'n oond. Die hele berg het ook geweldig geskud en die geluid van die ramshoring het al hoe harder en harder geword. Moses het gepraat en God het hom in die donderslae geantwoord. Okay? So sien julle in Openbaring, sit hy op sy troon. Wat het uit die troon uitgekom? Hoe het hy gepraat? Donderweer. Okay? So in die bokant van die troon was die reënboog vir die volk wat in hom glo. Wat gebeur in die onderkant van die troon? Kyk daarso, dit wys op God se krag, sy majesteit en sy heerskappy. Hy is 'n God van alles. Lekker fuzzy en
blink en skrik. Alles behoort aan hom. So daar kan julle lekker in Psalms en Job ook gaan lees van donderweer en weerligstrale. Dis eintlik as jy dit gaan lees dan eintlik moet julle ons gaan dit nou lees. Ons gaan nou. Ons sal nou daarby kom. Okay. So dis die weerlig. Donderslae en dreunings. Onder dit het ons ook bietjie vir julle gaan wys. En Openbaring 4 vers 5 se het ons nou gelees. So elke keer die weerlig is half die skrikkerige deel. God se stem klink soos donderweer. Hy wys sy stem, sy gesag en sy oordeel. So die kinders wat bang is vir donderweer, ek het altyd vir my kinders gesê, dis Jesus wat nou moeg is vir hoe die hemel lyk, hy skuif bietjie die stoele in die tafel. Want my kinders was regtig bang vir donderweer. Okay? Maar toe Megan nou reën weer stuur van Tabazimbi vanoggend en ek hoor daai donderweer. Toe kry ek so, mense kan dit hoor. Ek verlang so om donderweer te hoor, want dit is net iets goddelik. Dis iets wat 'n mensie kan maak hê. Daar is nie nog so gelyk nie. Dis amper soos daai leeu wat braal. Jy weet daar's iets daar agter. Goed. En dan die wolk. Ek kan nie onthou of ek al met julle 'n bietjie oor die wolk gesels. Maar ek gaan dit nou weer doen vir die wat dit gemis het. Onthou julle toe julle klein was in die kinderbybel en julle daai na die 10 plaae die volk uit Egipte uitgegaan. Wat het in die dag voor hulle uitgegaan wat was hulle GPS in die dag? 'n wolk. En in die nag 'n vuurkolom. Né? So sien julle weer, die wolk in die dag, in die nag daai rooi oranje lig wat vir hulle skyn. So kyk bietjie wat was God altyd in 'n wolk. Kom ons kyk gou Exodus 13. Dis op bladsy 1, 2. Maar die stuk wat ons lees is op 1:3, is reg. Okay. 13 vers 21. Die opskrif is die Here laat die volk met 'n omvat trek. So hulle trek nou daar rond agter die wolkie aan. Vers 21 sê: Die Here het bedags met 'n wolkkolom voor hulle uitgegaan om vir hulle die pad te wys en snags met 'n vuurkolom om vir hulle die lig te verskaf, sodat hulle dag en nag lank kon trek. Die wolkkolom bedags en die vuurkolom snags het altyd voor die wolk gebly. So as jy daar by 21 vers 21 en 22 gaan kyk bietjie, daar's 4 stukkies in Nehemia en Exodus en 1 Korintiërs, wat julle bietjie nog oor wolkgoedjies kan gaan lees. Ek gaan nou vir julle 'n paar ander wys. Gaan na Exodus 40 toe. Hier is op bladsy 149. Eintlik die volgende bladsy, die laaste bladsy van Exodus. Vers 34. Dis toe hulle na daai tentjie, die tabernakel daar in Egipte gebou het, waar God met hulle kom praat het, né? 'n wolk het die tent van ontmoeting oordek en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Moses kon nie in die tent van ontmoeting inkom nie, die wolk was daarin. En die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Later het dit so gegaan, wanneer die wolk van die tabernakel af voor die Israeliete uittrek, het hulle agter hom aangegaan. As die wolk nie weggetrek het nie, kon hulle daar bly, totdat dit weer wegtrek. Die wolk van die Here was bedags 'n wolk oor die tabernakel, en snags het dit 'n vuur bo-oor geword. So het die hele Israel dit ervaar, elke keer as hulle versit of trek. Okay? So die Here was fisies daar by hulle. Hulle kon hom so sien. Okay. So sien jy hoekom wys hy vir hulle in Openbaring, ek is die wolk, ek is die vuurkolom. Okay? Kyk gou, Matteus 5, nou gaan ons na die Nuwe Testament toe, né? Jou eerste boek in die Nuwe Testament. Matteus 17 vers 5. Dit is op bladsy 1415.
Die opskrif daar is die verheerliking op die berg. Onthou julle, ek het vir julle lank terug gesê, Johannes is die enigste ou wat vir Jesus in 4 fases van sy lewe gesien. Hy het vir Jesus gesien toe hy disipel was en nie op die aarde saam met Jesus geloop het. Toe, die tweede keer was hierdie keer. Voordat Jesus doodgaan, is Jesus verheerlik op die berg. Kyk gou hier. 6 dae later het Jesus vir Petrus, Jakobus en sy boetie Johannes, dis nou die Johannes wat Openbaring geskryf het, saamgeneem en hulle op 'n hoë berg gebring waar hulle alleen was. Daar het sy voorkoms voor hulle oë verander. Dis nou Jesus wat verander, né? Sy gesig het begin straal soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. Skielik het Moses en Elia aan hulle verskyn en met Jesus gepraat. Onthou, die twee is nou al lankal nie meer op die aarde nie, né? Toe sê Petrus vir Jesus, Here, dit is goed dat ons hier is. As U wil, sal ek hier 3 hutte bou, een vir U, een vir Moses en een vir Elia. Terwyl hy nog praat, het 'n helder ligte wolk skielik sy skaduwee oor hulle gegooi. En 'n stem uit die wolk het gesê, Dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Luister na hom. Sien julle? God het gekom in die wolk en met hulle gepraat, en ek kan verseker sê dit het weer soos donder weer geklink. En vir daai 3 disippels gesê, hierdie is my kind. Luister. Ek het nou net besef uit my ouma is, my pa se naam is Petrus, Jakobus, Johannes. Nou toe, jou pa is sommer al 3 die name, né? Goed. Oei. Kyk gou, toe die disippels dit hoor, vers 6, het hulle baie bang geword. Dis hoekom ek dink dit was weer uit donder weer. En op die grond neergeval. Maar Jesus het na hulle toe gekom, hulle aangeraak en gesê, staan op en moenie bang wees nie. Toe hulle opkyk, het hulle niemand gesien nie, net Jesus alleen. So Johannes het hom as 'n disipel gesien. Hier sien hy hom wat God hom wys, hierdie is my kind. Daarna sien Johannes hom nadat hy opgestaan het. En in hoofstuk 5 gaan julle sien Johannes sien hom in die hemel, terwyl Johannes nog leef. So Johannes sien hom in A4 sy gestalte. OK. Goed, die laaste een is Handelinge 1 vers 9. Net 'n bietjie aan. Matteus, Markus, Lukas, Johannes en dan Handelinge. Goed, Handelinge 1 vers 9 is op bladsy 1651. Die opskrif is daar, Jesus se hemelvaart. Kyk, toe jy klein was, wat se prentjie was in jou boek toe Jesus hemel toe gegaan het? Waarop ry hy? So iets vir Jesus kom maak. Nee, kom ons lees. Vers 9. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Okay. Hoe weet ons, hoe kom hy weer? Hy kom weer op die? So wie bring sy seun terug? Hy 3 is altyd so. God, Jesus en die Heilige Gees, dis altyd so. Okay. Goed, so as jy iets van 'n wolk lees, verwys dit na God se teenwoordigheid. Hy kom maak homself teenwoordig. Dis sy leiding, met ander woorde, hy wys vir jou waar om te loop of waar om te stop, en dis sy heerlikheid. So ek wil julle uitdaag voordat ons hier omblaai, om nooit weer dieselfde na 'n wolk of 'n donderweer of 'n reënboog te kyk nie. Of 'n vuur. Laat ons hoor, meneer. En net 'n vraag. Ja. As 'n wolk verwys op na God, sal hy dan 'n wolk met hoofletter stem? Nee, want anders aanbid die mense weer die wolk. Net soos ons nie die son of die maan in die Bybel met hoofletters skryf. Want dan kry jy weer sonaanbidders en godaanbidders. Jy sal ook sien die woord engele word nooit met 'n hoofletter geskryf. Want ons moenie die ding aanbid nie. Ons moet die God agter die ding. Maar dis 'n awesome vraag. Dankie dat jy hom vra. Maar jy sal dit raak sien. Ons skryf altyd net
Die Heilige Gees, Jesus, al sy name, whether dit nou Immanuel is of Verlosser of Heiligmaker, Jesus self, sy name word met 'n hoofletter geskryf en God se naam self, die woord God. Jy gaan sien as daar in die Ou Testament so, hulle het hulle God gedien of hulle afgod gedien. Dis altyd met 'n klein lettertjie, want dis nie jou God. Okay. En dis een van hierdie afgode goed het gemaak dat God in daai 10 goed wat Moses geskryf het gesê, jy mag nie van my 'n afbeelding, jy mag nie 'n afbeelding maak van iets wat in die hemel daarbo of op die aarde of in die water onder die aarde is en dit vereer en dien nie. Want jy sal sien as jy vandag nog Israel toe gaan, as jy by die Dooie See is, in die oggend 5:00, maak nie saak hoe dit lyk, is daar 'n klomp ouens daar by die see, wat so vir die son staan en kyk, mense soos ek en jy, verskillende ouderdomme, en hulle maak so, en hulle aanbid die son wat opkom. Hulle aanbid fisies die son, nie die God wat die son gemaak. Verstaan jy wat gebeur, as 'n mens aan 'n wolk, of aan 'n vuur, anders het die Israeliete dalk die vuurkolom aanbid, en nie die God wat met hulle gepraat het in dondermeer uit die vuur. Okay. Ja. Is jy heb? Ja. Goed. So, dis ook die goedjies wat so lekker is, want toe ons nou met die grottiens op die toer is, toe daar so motreën. En hier is mos sand. Daar waar ons was grond. Julle weet hoe ryk nat grond, die ouens wat nie van hier af. Daar is nie nog so 'n vrugbare reuk. En sit nog beesmis en leeumis en 'n tuurse mis daar. Dit was net, dit het al jou sintuie oopgemaak. Dit was amazing. Okay. So kom ons gaan na bladsy 2 toe. Julle kan net omblaai. Daar's maar net so nog bietjie samevattings van reënboog, wat julle bietjie kan gaan lees, hoe God homself in die natuurverskynsels vir ons wys, die weerlig en die donderslag, en al die stukkies wat ons nou van die wolk gelees het. En dan die laaste bladsy is, hoe dit saamkom in Openbaring 4. So, sit net gou jou hand by Openbaring 4, maar hou die bladsy so vas. Moenie die bladsy neersit, nee. Sodat jy tussen 4 en 5 kan blaai. So Openbaring 4 se opskrif sê, God sit op die troon. Julle het nou gehoor, né? Ons gaan nou die res van 4 gaan ons hoor, wie's God? Hoe almagtig is hy? Hoe praat hy? Kyk wat hoofstuk 5 se opskrif. Die lam, sien jy hier, Jesus is die lam. So dis hoekom hoe die lam met 'n hoofletter geskryf is. Maar ons moet nou nie as skaaplammetjie gaan staan en aanbid. Want mense doen dit. Die lam is waardig om die boek oop te maak. So in 4 gaan ons leer wie's God, in 5 gaan ons van Jesus leer, die lam in die hemel. So as jy dit al klaar besef, dan het jy al 'n idee van wie's waar in die hemel. God het gekom aarde toe Johannes op die berg was en sê, hierdie is my seun. So 'n ou wat na jou toe kom en sê, daar's nie so iets soos God drie-enig nie. Ek kan hom al die stukke gaan wys, maar daar al drie bymekaar is. Hulle operate nie separate nie. Hulle kom ondersteun mekaar die hele tyd. Die een sê, luister na daai en daai een sê, as jy my sien, sien jy die. As jy my geaardheid ken, ken jy hierdie. Hulle operate so, die drie-eenheid. Want onthou, die woord drie-eenheid kom nêrens in die Bybel voor. Dis 'n woord wat ons gemaak het. Maar dis God drie-een-een. Nou die lekkerste deeltjie wat ek wil hê julle moet gaan lees, is 1 Konings 19. Onthou julle so terugdruk het ons met daai van hy stoute Isebel geleer, né? Wat is sy nou weer aangeval? Ja, sy was stout. En sy het wou die koning gaan wees, né? Sy het nie geworry wie God wil aanstel as die koning nie. Sy het altyd in haar man se oor gefluister en mense laat doodmaak. Sy het net gedink,
sy is die een. En toe het Elia mos haar Baal profete laat doodmaak, onthou julle dit? En toe sê sy vir Elia, dit wat jy aan my Baal profete gedoen het, gaan ek aan jou ook doen. En toe skrik die ou mannetjie sy boude af, en hy gaan kruip weg, in 'n grot, in die woestyn. En hy sê vir die Here, ag, laat ek net doodgaan, want die vrou gaan my doodmaak. Kom ons lees 'n bietjie wat het hier gebeur. Goed. Kom ons lees by vers 6. 19 vers 6. Toe hy opkyk, dis nou Elia toe hy nou daar lê, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. As jy na die slim ouens kyk, luister wat die Bybel uitlê, dan sê hulle, Elia het hier gedink, God het sy laaste maal vir hom gebring voordat hy hom nou gaan kom haal. Jy weet daai, as jy op death row is, kry jy een laaste maal, nee, want hy het hom troppel dik geëet en gedrink en toe gaan lê hy weer. Kyk, die engel het 'n tweede keer na hom toe gekom en toe skud hy hom. Kyk, hy het hom geskit en gesê, word wakker, eet, anders gaan die pad nog vir jou lank word. So die Here was nie klaar met hom nie. Toe staan hy op en hy eet, en deur die krag van die kos het hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Sien julle, hier is ons alweer na 'n berg toe. Hy het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het my met hart en siel gewy aan u saak, Here, almagtige God. Die Israeliete het die verbond met u verbreek. Hulle het die altare afgebreek en u profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly en hulle soek my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here, ek wil verbygaan. So hy sê vir Elia, kom uit, ek wil jou kom ontmoet, kom staan hier buite. Skielik was daar 'n baie sterk wind, wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die wind stilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, wat maak jy hier, Elia? Toe antwoord hy en hy vertel hom weer die hele ou storie. So, toe God nou vir Elia sien hoe broos is Elia, en hoe, hy sê, Here, ek het alles vir jou gedoen, nou wil die mense my doodmaak. Elia was in 'n donker plek, het God nie met donder weer na hom toe gekom. Hy het nie met 'n vuur en 'n aardbewing gekom. Hy het 'n intieme fluister oomblik, windstilte, doodstil, met hom kom gesels. En dis wat ek beleef het daar by die grotdiens, toe daai klompie sê, hulle daai stilte, hulle was nog nooit so stil, dat hulle actually hulle self kon oordink. Nee? As jy nou gebed by iemand, sê nou maar ek en sy wil praat, en ons sit in hennies, en sy wil vir my 'n hartstorie vertel. Dink julle dit gaan dieselfde wees, as wat ek en sy stil in my huis by 'n koffie sit, met 'n boks tissues, en ons kan 'n one-on-one gesprek. Nee? Dis twee verskillende goed. So ja, partykeer kom God in donder weer en goed, maar in jou stilte kom God ook, en hy fluister. Jy moet net stil genoeg raak om hom te hoor. En ons beleef het nogal hier by Bartolino ook. Die mensies wat in die beddens lê, wat nie meer kan opstaan, en wat nie kan praat en goed nie. As oom Henk vir hulle gaan nagmaal bedien, veral tweeetjies wat beroerte al gehad het, wat nie kan praat op daai stadium nie. Hulle oogies en alles sê vir jou, hulle het vrede, hulle is rustig, want hulle praat met die Here en hy praat met hulle, al is daar nie 'n klank of 'n geluid.
Jy kan die ander mense praat so baie dat jy nooit eintlik die boodskap. Jy kan sien hoor hierdie is net Gesaas. dis net gesaas. Daar's nie 'n geestelike ding nie. Maar die ouens wat rarig dit nodig het, die Here kom fluister verder. So 'n ou wat doofstom is, want op die kamp, nou sê die kinders, hoe weet jy nou hoe klink iets as jy nie kan hoor nie, kan nie praat nie, kan nie sien nie. Dit was vir hulle baie erg. En dit was so lekker om vir hulle te kon wys, die Here kan in 'n fluisterruim binne in jou vir jou alles, vir jou alles wys. Hy is almagtig. Hy het nie groot goed nodig om vir jou te wys. So daaronder het ek vir julle 'n stukkie gesit om te sê, mag jy God in alle tye soek en ervaar, met al jou sintuie, totdat hy weer op die wolk kom om jou te haal. En dis my wens vir jou. Kyk, vandag, môre, 20 jaar, Ja, wanneer die rivier opgedroog. wanneer die rivier opgedroog. Okay. Kom ons maak gou toe ons oorlees. Dankie Here dat ons so geseënd is om al ons sintuie nog te hê. Here, help ons om ingestel om 'n punt te maak om stil te word en te luister. Dat ons net by die see kan sit en die golwe hoor, of die meeu hoor, of die hondjie wat asemhaal, of my pa en ma wat nou en dan lag, of die reën wat saggies val. Here, dankie dat ons so geseënd is, maar dankie dat ons ook weet, daar waar iemand anders ietsie kort, sal U in hulle ore influister, U los niemand alleen nie. Almal is so geseënd, en partykeer het ek dit al gesien, is die mense wat stiller is, wat ek dink, hulle kry swaar, baie beter af as ek, want hulle kan soveel meer fokus op U. Dankie vir al die liefde en die skatte in die Bybel. Amen.